Baie welkom weer eens op hierdie Sondagoggend. Baie dankie vir elkeen van julle wat ingeskakel het. Ja, ek kan nie eens meer tred hou die hoeveelste dag van lockdown dit is nie. Ek dink nie ons moet fokus op hoeveel dae dit is nie, want dan gaan ons net morbied raak en ons gaan verval in depressie. So ja, baie welkom op hierdie wonderlike Sondagoggend. Maar voordat ons begin, wil ek net graag vir elke moeder, elke ma vanoggend sê, Happy Mother's Day, gelukkige Moedersdag. Ek hoop julle het elkeen lekker ontbyt in die bed gekry, dat julle self geniet het vanoggend. En dan ook, voordat ons begin, wil ek graag net vir elke persoon baie dankie sê, vir elke persoon wat nog sy tiende gee, sy offerande in die kerk se rekening inbetaal. Baie dankie vir elkeen van julle, want sonder julle sal die kerk se deure nie kan oop bly nie. Baie dankie vir dit wat julle vir ons beteken, en dit kom uit my hart uit en van die Handlebar se kant af. Maar voordat ons begin, kom ons sluit net die oë. Here, baie dankie vir nog 'n dag tot ons lewens. Here, dankie dat U saam met ons was hierdie week. Dankie dat U 'n hand van beskerming oor ons gehou het. Dankie vir nog 'n dag tot ons lewens. Here, my gebed is, waar gaan die woord deel, dat U met elkeen van ons sal wees. Here, dat die woord sal oopgaan, laat dit sal val op goeie grond. Here, laat ons die woord sal gebruik en sal inneem, en laat ons 'n verskil vir U sal maak in hierdie moeilike omstandighede. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Wel, die gedeelte wat ek vanoggend met julle wil deel, en my boodskap is, waarheen is ons op pad? En die skrifgedeelte vind ons in Hebreërs 4 vers 1 tot 3. Maar voordat ek daar kom, wil ek graag met julle deel dat so 'n hele paar jare terug was daar mos 'n TV-program gewees met die naam van Going Nowhere Slowly. Baie van julle sal dit onthou. Maar vanoggend wil ek vir julle sê dat we are definitely going somewhere. We're not going nowhere, but we will definitely be going somewhere. Vanoggend wil ek deel, waarheen is ons op pad? As ek die vraag aan julle vra, sal daar 'n paar van julle wees wat vir my gaan sê, wel Brett, ek hoop dat die lewe net weer kan terugkeer soos wat dit was, voor hierdie pandemie, voor hierdie virus. Ander gaan weer vir my sê, wel Brett, ek het geen idee waarheen ons op pad is nie, maar ons moet nou net begin om in 'n rigting in te gaan. Wel, vir party van julle gaan julle nie hou van wat ek vanoggend met julle gaan deel nie, en julle gaan nie hou wat ek nou gaan sê nie, maar ek dink dat dit nodig is dat ons tog dit moet hoor. Weereens praat ek nie net met julle nie, ek praat ook met myself, en ek judge ook nie vanoggend nie. Wel, kan ek dit so stel, ons gaan nooit weer teruggaan waar ons was voor hierdie pandemie nie. Kan ek dit weer sê, ons gaan nooit weer teruggaan waar ons was voor hierdie pandemie nie. Nou, hoekom sal ek so sê? Wel, vir ons wat wil teruggaan, dink ek gaan jy 'n groot fout maak. Hoekom? Want ek glo dat daar 'n nuwe toekoms vir elkeen van ons is. 'n Nuwe toekoms wat vir elkeen van ons voorlê. Ons as mens onthou mos altyd die goeie en wil altyd teruggaan in die verlede. Die verkeerde vergeet ons, die slegte vergeet ons. Maar God wil hê dat ons goeie herinneringe moet bou. Dat ons 'n positiewe toekoms gaan beleef. Ek glo ook dat God ons op 'n nuwe pad wil vat en lei. Ek het in die weke wat verby is, ek in die skrifgedeelte gelees waar God die Israeliete uit Egipte geneem het. Hulle is deur die Rooi See, maar voordat hulle deur die Rooi See is, het hulle al die 10 plaae wat daar was, het hulle oorleef. Hulle is toe deur die Rooi See, deur al hierdie miracles wat hulle gesien het, kom in die woestyn. Alles wat hulle gesien het en wat hulle oorleef het, hierdie miracles, dit wat hulle ervaar het, kom hulle en hulle begin murmureer. En hulle is in hierdie woestyn en hulle begin kla en hulle begin moan. Ja, hulle moan en hulle sê dat ons nie kos het nie. Hulle kla by Moses en sê dat dit beter was toe ons slawe was in Egipte. Die Here kom en die Here gee vir hulle manna en kwartels. Ons lees hierdie gedeelte in Eksodus 16 en spesifiek vers 15, die laaste gedeelte. Toe sê Moses vir hulle, dit is die brood wat die Here vir julle gee om te eet, die manna. Dan kom ons by die belangrike gedeelte wat ek met julle wil deel.
Ons vind die skrifgedeelte in Numeri 13 en spesifiek van vers 1 tot vers 33. Maar ek wil net 'n gedeelte hier uithaal, waar Moses het aan Hosea seun van Nun die naam Josua gegee. Julle sien in hierdie gedeelte kom Moses en hy stuur 12 spioene om die land Kanaan te gaan verken. Die beloofde land wat God vir hulle gegee het. Met die wat hulle terugkom en verslag doen aan Moses en Aaron, as ook die hele vergadering van die Israeliete, kom 10 van die spioene en gee net slegte terugvoering. Caleb en Josua kom en hulle sê, in Numeri 13 vers 16 wat die naam verander is na Josua. Die twee, Caleb en Josua, kom en hulle sê, die Here het vir ons 'n land van melk en honing. Man, ons moet dit invaar. Ons moet dit gaan inneem. Maar 10 kom en hulle gee net die sleg. En wat gebeur? Al die Israeliete kom en hulle glo hierdie 10. Niks is dus vir die Here onmoontlik nie. Josua en Caleb kom en sê niks is vir die Here onmoontlik nie. Kyk wat gebeur het. Kyk wat het die Here gedoen toe ons uit Egipte uitgeneem is. Maar die Israeliete gaan en aanvaar die negativiteit wat die 10 uitspreek. Nee, ons gaan dit nie maak nie. Hulle gaan ons doodmaak en ons vrouens en kinders vat. En wat gebeur? Die mensdom gaan en sit hulle vertroue in die meerderheid en glo hulle en sê, nee, ons kan dit nie doen nie. Hulle kom in opstand teenoor God en Moses. Die Here wou die volk op daardie stadium heeltemal uitwis. Maar Moses kom en smeek by God om hulle te vergewe en nie uit te wis nie. Wat toe verder gebeur is dat die Israeliete vir 40 jaar in die woestyn rondgedwaal het. Die Here het toe die wat die verkeerde nuus gebring het laat sterf deur 'n plaag. Die Israeliete het toe in die woestyn vir 40 jaar, 'n jaar vir elke dag wat die spioene in Kanaan was, het God hulle in die woestyn laat ronddwaal. God het dit ook so laat gebeur dat die wie almal in opstand gekom het, eers doodgaan en hulle kinders sou die beloofde land binne gegaan het. Wel, wat probeer ek nou sê? Wat ek nou probeer sê is Brett dat, of wat ek probeer sê is dat ek glo dat ons moet terugkom by ons eerste liefde. Dat ons moet terugkom by God en dat ons God moet begin gehoorsaam en glo en vertrou. Want God wil ons deur hierdie pandemie neem. God wil ons deur hierdie krisis neem, soos wat God die Israeliete uit Egipte uitgeneem het, wil God ons deur hierdie pandemie dra. Die keuse bly byne in joune. Gaan ons God die geleentheid gee? Gaan ons die beter sien wat vir ons voorlê? Gaan ons wees soos Caleb en Josua wat gesien het dat daar beter is? Of gaan ons gaan soos die 10 ander wat sê, man, ek weet nie wat vir ons voorlê. Dis net sleg. Gaan ons teruggaan, wil teruggaan na die verlede. Ek verlang terug na my verlede. Nee, ek wil hê dat ons moet vorentoe gaan. Dat ons sal sien dat God vir ons beter is daar. Gaan ek die hele tyd terugdink om te sê dat, man, Brett, in die verlede was dit nie so bad nie. Ons het elke Sondag kerk toe gegaan. Miskien het ons nie elke Sondag kerk toe gegaan nie. Ons het saam met families gebraai. Ons het gekuier. Ons het rallies bygewoon. Ons het dayjols bygewoon. Ons het skoolvakansies weggegaan. Maar in vandag se tyd sit ons in 'n lockdown. Kan ek sê in hierdie lockdown dat ek al by baie van julle gehoor het, dat julle nader as familie, nader aan mekaar begin beweeg het. Dat julle harte met mekaar begin deel het. Dat julle dinge begin doen het saam as gesinne, wat julle nooit voorheen die tyd gehad het nie. Is dit nie iets positiefs nie? Dat ons meer tyd in God se woord spandeer het. Is dit ook nie meer positief nie? Wel, ek wil nie hê dat ons soos die Israeliete moet gaan en sê, ek wil terug gaan Egipte toe, want dit was beter. Dit wat die Here in plek het vir my en jou, lyk miskien nie so aantreklik op hierdie stadium nie. Maar dat God beter het, definitief ja. Kan ek aan elkeen van julle vra, dat julle vandag na hierdie boodskap luister. Kom ons haal ons brille af
Kom ons maak ons oë oop en sien dat God ons hierdeur gaan dra en God ons hierdeur gaan neem en dat God definitief vir ons beter het as waar ons was. Ek wil graag die volgende skrifte met julle deel en ek wil dit graag deel uit die Boodskap Bybel. En die eerste een wat ek wil deel is uit Hebreërs 3 vers 15 tot 19. Hebreërs 3 vers 15 tot 19 en ek wil dit graag lees uit die Boodskap Bybel. Luister weer 'n keer wat gesê is. Vandag as julle God met julle hoor praat, moet julle hom nie ignoreer soos julle gemaak het toe julle teen hom gedraai het nie. Wie was hierdie mense met wie God gepraat en wat so teen God gedraai het? Was dit nie die einste mense vir wie Moses uit Egipte laat trek het nie? En met wie het God se geduld in die 40 jaar opgeraak? Was dit nie die mense wat nie wou doen wat God vra nie? Hulle is toe mos net daar in die woestyn dood. Vir wie het God gesê dat hulle verseker nooit sal ervaar wat dit beteken om vir ewig saam met hom te rus nie? Ja nee, dit was niemand anders nie as die mense wat nie na hom wou luister nie. Dit is geen geheim waarom hulle nie vir ewig saam met God sal rus nie. Hulle het God nie vertrou nie. Julle sien my boete en sisse, ek en jy moet God vertrou. Ek wil graag afsluit met die gedeelte wat ons skrifgedeelte was. Waar ons skrifgedeelte vir oggend is, Hebreërs 4 vers 1 tot 3, sluit ek mee af. Weereens uit die boodskap. God het beloof dat sy mense eendag vir ewig saam met hom sal rus. Dit geld ook vir ons, vir my en vir jou. Ons moet seker maak dat julle almal dit uiteindelik sal haal. Ons het ook die boodskap van God se redding gehoor, net soos die Israeliete van ouds. Hulle het egter nie daarin gesteer nie, en daarom was niks vir hulle werk nie. Hulle het dit gehoor, maar wou dit nie glo nie. Dit is net ons wat op God vertrou en sy boodskap glo, wat eendag vir ewig saam met God sal rus. God self het ons gesê, dit het my kwaad gemaak en daarom het ek gesê, hulle sal nooit voel hoe dit is om vir ewig saam met my te rus nie, en ek sal nooit van plan verander nie. Hierdie plek waar ons vir ewig saam met God sal rus, is lankal klaar, want alles wat God gedoen het, het hy klaar gemaak, toe hy die wêreld gemaak het. Die eerste gedeelte wat sê, ons wat glo, gaan wel in rus, om gereeld Bybel te lees, Bybelstudie te doen, eredienste by te woon, en oor die Bybel te praat, is nie iets wat ons in God se rus sal laat ingaan nie. Om in God se rus in te gaan, moet ons glo wat in sy woord gestaan, dat God die Bybel geskryf het, dat elke woord wat daarin God geïnspireer is, ons moet hierdie glo, en dat ons in God begin glo, en te doen wat hy van ons vereis in sy woord, en ons hoop op sy beloftes te plaas en te bou, dan gaan sal die res inval. Hoe doen ons dit? Ons sorg dat ons nie net God se woord hoor nie, maar dat ons sy opdragte ook sal uitvoer, en dat ons sy beloftes vir wat hy vir ons het, sal aanvaar. As ons dit nie doen nie, gaan ons ook 40 jaar in die woestyn leef, en nie die belofte sien, wat God vir elkeen van ons het nie. Wat wil ek vandag by julle los? In hierdie moeilike tye is my boodskap dat ons dit nie gaan maak sonder God nie. Elke een van ons het God nodig. Kom ons gaan en wees positief, soos die 2 spioene, en sê dat slegs God ons hierdeur gaan kry en bring, en dat hy vir ons beter in staat het. Laaste gedeelte. As ek vanoggend wakker word, en ek raak wakker, en ek kom met 'n attitude van, Here, ek is nie lus om vandag te gaan werk nie. Ek weet nie wat vir my voor lê nie. Here, ek weet nie of ek vandag met iemand te doen gaan kry nie, of met wie ek te doen gaan kry nie. Weet julle wat? Deur daai houding sal jou hele dag nie lekker wees nie. Met daai houding, met daai manier, sal niks uitwerk nie. Alles sal skeefloop. Maar as ek opstaan, en ek raak so wakker. Here, dankie vir vandag. Dankie vir nog 'n dag wat U tot my lewe gegee het. Dankie vir 'n wonderlike vrou. Here, dankie vir 2 wonderlike seuns. Here, dankie vir gesondheid. Ons het soveel om voor dankbaar te wees. Here, dankie. En dankie dat ek weet dat U my gaan gebruik in vandag se
met in vandag. Weet julle wat? Met 'n hele ander houding, met 'n hele ander uitkyk op vandag se lewe, gaan my dag so opgehelder wees. Gaan ek so verskil vir mense wees, met 'n smile op my gesig, gaan ek 'n verskil maak vir God. Kan ek vandag vir julle vra, weet jy waarheen is jy op pad? Want ek weet waarheen is ek op pad. Ek stap met God, en ek weet dat God ons hierdeur gaan dra, en dat God beter vir ons in staat het. Elke dag positief te wees, al is dit moeilik. Ek weet dit is moeilik, maar met God aan my hand, gaan ons dit oorwin. My gebed vir elkeen van julle is, in hierdie week wat voorlê, as julle julle oë oopmaak, wees positief, wees dankbaar, want daar is soveel dinge om voor dankbaar te wees. Weet dat God vir ons beter het, waarheen ons op pad is. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie vir vandag. Dankie Here dat ons weet dat U vir ons beter in staat het. Here, dankie dat ons weet dat U ons deur hierdie pandemie gaan dra. Here, dankie dat ons weet vir die wat daar nie werk is nie, dat U sal sorg dat ons werk sal kry. Here, vir die wat ongesteld is, Here, weet ons dat U gaan genees. Here, waar ons nie lekker voel, waar ons nie weet nie, Here, weet ek en bid ek dat U met elkeen van ons sal wees. Here, dat U daai saadjie sal plant om te sê, wel, met my Here sal ek deurkom, sal ek hier deurkom. My gebed is vir elkeen van ons hierdie week, dat ons al hoe nader aan U sal beweeg, dat ons 'n verskil vir U sal maak, en dankie dat U vir elkeen van ons 'n plan het. In die wonderlike naam van Jesus dank ek U. Amen. My broer en my susse, mag julle geseënde week ervaar. Die belangrikste is, weet dat ons julle ontsettend baie mis. Weet ook dat ons julle baie lief het, en weet ook dat die Here julle lief het. En saam met God gaan ons hier deurkom. Tot volgende week. Bye bye.